7 is. Hallo julle, my naam is Gideon. Ek is betrokke by Eurofield gewees en ek wil net vir julle verduidelik het hoe Eurofield regtig vir my beteken. Hallo graad 7's, welkom by Eurofield. Hallo grade 7s, you must just keep coming. Hallo en welkom aan al die graad 7's van Eurofield se oop dag. Ek is Sebastian Veldsmann. Van die eerste dag toe ek by Eurofield aangesluit het, het Eurofield 'n diep en persoonlike plek of spesiale plek in my hart gevind. So ek is Magnus en ek is een van die Eurofield leiers. En Eurofield het my baie verander. Dit is 'n gemaklike plek om met mense te gesels oor God. Dit is ook 'n plek waar ek kan sien mense wat in God lewe, kan sien dat daar so God is daar, omdat hy 'n impak maak in die jong mense wat daarna toe gaan. Ek dink Eurofield is 'n plek van die Here en dit is 'n plek waar jy nader kan kom aan die Here en die Here kan prys en eer. Eurofield beteken vir my baie goed. En een van die goed is, jy kan hiernatoe kom en praat oor die Here en meer leer oor die Here as wat jy nog nooit gedoen het nie. Die Eurofield is 'n wonderlike en baie spesiale plek. Dit het regtig baie goeie plek in my hart gekry en Magtie het dit regtig net 'n huis gemaak. Dit het my baie beïndruk van hoe so baie mense kan die Here dien op dieselfde plek. Dit is ietsie wat bietjie meer dieper gaan as wat julle regtig sal sien en dit het 'n baie groot invloed in hoe jy die Here leer ken en hoekom jy daar moet wees, is omdat dit regtig jou nader bring aan jou Christendom en dit sal jou regtig iets leer wat jy nog nooit geweet het van nie. Every time you come, you get closer to God and become closer with your friends and God's people, and you'll love Magtie very much as well, like we all do. Die Eurofield is vir my baie lekker vir twee redes wat ek nou gaan noem. Eerstens, daar's geen boelies hier nie. Jy kan doen wat jy wil, nou nie heeltemal nie, maar jy kan doen wat jy wil en mense sal net jou energy match. Die Here het sulke groot impak in my lewe gehad, want ek het gesukkel met addictions en sulke goeders en toe kom die Here, toe gaan ek na Eurofield toe en toe het ek die Here daar ontmoet. En die Here het my regtig ongelooflik baie, baie gered en gehelp en my verhoudings waar ek nou is ingesit. Daar het baie dinge gebeur in my graad 10 jaar en alles en ek het net 'n plek gekort om te wees waar ek alleen is saam met God en jy weet waar ek net sy presence kon voel binne my en Eurofield is lekker en alle dinge, jy speel speletjies en maak vriende en kuier lekker saam, maar ek voel dis ook 'n plek waar jy meer van jouself kan uitvind en as dinge in jou lewe net swaar is, dan gaan 'n mens na Eurofield toe sodat dit net gelig word. Want in die oomblikke wat jy die liedjies sing en jy praise and worship, is dit is anders. Jy voel net iets raak jou hart en ek sê om vir julle te sê, daar is God wat in jou werk. Aan my persoonlik het dit gewys daar is 'n plek waar ek kan met mense gesels oor God, oor sekere idees, perspektiewe wat ek nog steeds besig is om te ontdek. Dit is 'n plek waar ek kan oor die goeders redeneer saam met die mense, so selfs aan my ouderdom, en die mense wat dieselfde probleme en dieselfde gedeelte van die lewe deurgaan. Deur Eurofield het God sy liefde my weer gevind. En outomaties verskyn daar die grootste glimlag aan my gesig wanneer Eurofield genoem word uit enige geselskap uit of as op enige plek staan. Hy is daar om vir julle te sê alles is oukei en julle hoef oor niks te worry nie. En jy weet, hy vat net al die swaar dinge van julle lewens af. En om by Eurofield te wees is eintlik so groot voorreg wat meestal kinders nie eers weet nie, want hulle is net daar vir speletjies en hulle is net daar vir die kuier. Maar dan is daar ander kinders wat daar so is, want dinge in hulle lewe is net nie lekker nie en hulle kry swaar. En dis die kinders wat iets in hulle hart voel wanneer daar gepraise en worship word. En dis die kinders wat net God kort. En ja, ek wil net vir julle sê, as enigiets swaar is in julle lewe en dinge loop net nie jou pad nie, gaan Eurofield toe, want God gaan daar wees om jou lewe net soveel ligter te maak. En As jy dringend hulp kort of iets, Magtie is altyd daar vir jou. Ek praat nou uit experience uit. Magtie was altyd daar vir my. Sy het my altyd gehelp. Sy het my altyd advies gegee. En as sy nie advies kon gee nie, sou sy navorsing doen of by ander mense hoor, soos pastoor Hannes of ietsie, om my te kan help. Die kort praatjies wat ons sal na luister, maak my oë oop en ek eindig altyd op om te reflekteer aan my geestelike lewe en my persoonlike lewe, hoe ek ander hanteer en hoe ek myself ook hanteer. Die rede hoekom ek Heerefield toe kom, is om meer tyd te spandeer saam met God en my maatjies. Elke keer as ek gaan, voel dit asof ek net nader en nader beweeg aan die Here. Daar's altyd iemand om mee te praat as jy probleme het. En jy praise and worship, dit bring jou net altyd nader aan God. En Heerefield is baie lekker. Heerefield, jy kan so baie goed by Heerefield doen. Jy kan pool speel, jy kan pingpong speel, jy kan daar's volleybal, jy kan nuwe mense ontmoet en dis net 'n baie lekker plek om saam met almal te kuier en die Here saam te dien. En tweedens, dis soos 'n groot familie so. Almal is vriendelik met mekaar, almal is lief vir mekaar en Magtie is baie wonderlik. Sy sal jou help deur enigiets hier. En my gunsteling ding om by Heerefield te doen is om maar net met almal te praat en met almal te kuier. Al is dit of ons pool speel, as dit as ons just dance doen of as ons vir die seuns broodjies maak, want ons maak baie lekkerder broodjies as die seuns. Dan ja, Heerefield is vir my 'n baie baie lekker plek wat ek geniet. Daar's baie games om te speel. Ons eet elke aand daar, elke Vrydag aand. En Magtie is soos die beste persoon ooit daar en ja, dit is baie lekker. Kom Heerefield toe elke Vrydag. And you're going to enjoy the praise and worship and all the fun games. It's a great way to spend your Friday night. Kom altyd by Heerefield aan met jou mooi los hare, maar na praise and worship is jou hare of op in 'n hoog bolla of in 'n laag pony en dis gekoek. Vra my, ek sal weet. En ek hoop dat jy ook jou liefde hier in Heerefield kan kry en die liefde en verhouding en verstand in God te kan groei, soos wat ek het en nog steeds is besig. So ja, dit is wat Heerefield vir my beteken en ek hoop julle geniet dit ook. Lekker Heerefield hou. Ek wil net vir julle sê, dit is 'n groot voorreg om Heerefield te ken en daar te wees. So don't take it for granted en geniet net julle aand verder. Dankie, bye. So welkom en geniet jou aand verder. Ek beveel dit regtig sterk aan vir julle en julle gaan mense leer ken en praat met Magtie ook, sy is baie goed daarmee. En die broodjies is lekker. Iemand sê altyd, kom Heerefield toe, dis baie lekker.